God, wat Jezus voor ons geboren laat worden. Ik groet jullie in de naam van Jezus, wat kind van God geworden in die wereld, zodat ik en jij ook kinders van God kan wees. En ik groet in de naam van de Heilige Geest, wat in jou kon woon, om dit kersfees te maken in jou leven. Kom ons bid saam. Jesus, groot voor allemaal. U is die sterke verlosser. U is Immanuel, God met ons. Ons wil vanoggend saam met die engele u kom loof en prijs. Ere aan u, o God, in die hoogste hemele. En ons bid vir vrede op aarde, zodat u ook in ons een welbaar kan hê. Jesus, u is nie maar net een babiekie in een kripje in Bethlehem nie. U is ook die verlosser wat voor ons aan die kruis op Golgotha gesterf het. Maar u is nie meer die een aan die kruis nie. U is die een wat opgestaan het en u is die een wat nou op die troon sit as die koning van die konings. Ons kom buig saam met die wijze manne destijds in die ooste. En ons wil vanochtend in die gees aan u kom goud bring, om daarmee te erken dat u die koning van my leven is. Ons wil vanochtend aan u in die gees weer ook kom bring, omdat ons weet dat u jezelf voor ons geofferd het. En ons wil in die gees vanochtend mirre aan u kom bring, omdat u in ons plek die pijn van sonde kon draad. Kom Jesus, kom vanochtend en kom skyn in ons hart. U wat ook die morgenster genoem word, wil u vanochtend as die morgenster in ons hart opkom, om vir ons een ewige nieuwe dag aan te kondig. Word verheerlik in hierdie diens, in Jesus' naam. Amen. Ons thema vanoggend gaan wees Jesus, die naam bo elke naam. En daarom wil ons graag Handelinge 4 vers 12 vir u lees. U weet seker dat die dokter Lukas dit vir ons opgeteken het. Handelinge 4 vers 12. En hier kom hierdie belangrike woorde. Hy, dit is Jesus, bring die verlossing, en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Hierdie naam is Jesus. Jesus, die naam bo elke naam. Kan ek met een baie intieme, ernstige vraag begin? Wie is Jesus vir jou?
As jy nooit van Jesus gehoor het nie, sou jou lewe nog dieselfde gewees het. Is die feit dat Jesus in jou lewe gekom het, die feit dat jou lewe verander het. Want as Jesus jou lewe nie verander het nie, dan is Jesus vir jou maar net een naam. Jy weet, een naam is een ongelooflike belangrike ding. Hou jy van jou naam? Dat is niks so sleg as iemand vir jou sê, hey, jy. Maar wanneer iemand jou naam noem, hy noem jou naam, dan is daar iets wat met jou gebeur. Tussen jou en hierdie persoon is daar onmiddellike verhouding. Een naam sluit die deure oop na mekaar toe. En een naam is eintlik een handvatsel waarmee iemand jou kan hanteer. Een naam geef jou een plek in jou huis, een plek in die samenleving, een plek in die wereld. Ek het een naam. Ek het een naam. Jy weet, baie mense se geloof hak vas by die krib in Bethlehem. Hulle kom ook eenmaal een jaar kerk toe. Want weet, is so eintlik wonderlik om 'n klein babietjie in 'n kribbie te sien, want hierdie babietjie is eintlik iemand wat niks 'n bedreiging vir jou is nie. Dit is eintlik so agsies tog. Dit is so amper asof dit 'n feeverhaal is. Maar jy sien, Jesus was nie net in 'n kribbie nie. Jesus se hele verhaal is die verhaal van ek en jy. En jy moet hoor. Want jy sien, Jesus het vanuit die hemel uitgekom. Van sy troon af het hy kom neerstap en neerdaal en hy in 'n kribbie kom lê en hierdie kribbie het die troon van nederigheid geword. Ja, my broer en my sussie, weet jy wat? Dit is soms nodig dat ek en jy sal afklim van die troontjies van ons lewe. Miskien is jou probleem in jou huwelik en in jou gesinslewe dat jy op 'n troon sit. Jy wil heers. Almal moet maak soos jy maak. Almal moet hoor wat jy sê. Maar weet jy wat? Jesus het klim af. Hy het afgeklim van die troon af. En sy troon het 'n kribbie geword. 'N troon van nederigheid. 'N troon van nederigheid. Maar Jesus het verder gegaan. Hy het aan 'n kruis gemaak. En die kruis het sy troon geword van gehoorsaamheid. Want Jesus was gehoorsaam tot die kruis. Want as Jesus nie vir jou gesterf het nie, was jy nog verlore. Ja, Jesus se lewe het hy opgesom in Johannes 12 vers 24. Hy het gesê, ek is 'n koringkorrel wat in die grond val. Want jy sien, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, dan is daar geen vrug nie. Het jy al gesterf in jouself? Want dan begin jy vrug dra. Dan begin jy oor jou eie ek te stap na 'n lewe van diens. 'N lewe wat iets beteken. Maar Jesus het net gesterf en het opgestaan. En daarom het ek vir jy nie vanoggend. Jy gaan nooit weer Jesus in 'n kribbie sien lê nie. Jy gaan Jesus nooit weer aan 'n kruis sien hang nie. Jy gaan hom eendag sien as die koning van die konings op die troon. En as jy Jesus nie ken as die koning van jou lewe nie, gaan jy hom nie ken die dag voor die troon nie. Hy is nie die kribbie. Hy is nie meer die kindjie in die kribbie nie. Hy is ook nie meer die man aan die kruis nie. Hy is die koning van die konings. En elke knie sal buig. En elke tong sal bely dat Jesus die Here is. My broer, my sussie, weet jy, in Jesaja 9 vers 5 word die name van Jesus vir ons gegee. Voorspel, 600 jaar voor Christus. Jesaja sê, en sy naam sal die raadsman. My broer en my sussie, weet jy, Jesus het gekom, en luister mooi, hy het gekom om vir jou te kom vertel, dat jy nie meer een slaaf van die wet is nie, maar dat jy nou vrygekoop is.
uit genade om God te kan dien. O, weet jy wat, wettiese godsdienste maak mense slawe. Jy mag nie, jy moet nie, jy moet, jy mag nie, jy moet, weet jy wat, Jesus wil vry maak. Ons dien hom nie meer as 'n slaaf nie, ons dien hom nou as 'n kind, kind van God. Maar sy naam is ook magtige God. Want jy sien, as jy by hierdie magtige God uitkom, ontdek jy jou identiteit. Ons Vader is koning en ek is 'n koningskind. En daarom is ek nie meer maar 'n niemand nie, ek is 'n iemand. Ek is nie meer 'n niemand nie, ek is 'n iemand. Ek het my identiteit teruggekry, want Jesus het my kom wys. Ek is nie 'n kind van Adam nie. Ek is nie maar net 'n sondaar nie. Ek is 'n verloste sondaar. Ek is 'n verlore seun wat huis toe gekom het en my pa het vir my gesê, jy is nie slaaf nie, jy's kind. Geef vir hom 'n ring, geef vir hom 'n kleed, geef vir hom skoene vir sy voete. O, ek wil vir u vra. Het jy al met dit uitgekom? Sy naam is Ewige Vader. Want jy sien, as God nie jou vader word nie, dan is hy nie sy kind nie. Maar weet jy, hy is nie my vader nie, hy is my intieme vader. Ek mag hom Abba noem, papi. O, my broer en my sussie, weet jy wat, dit is my wonderlik as my kind by my kom, of my kinders by my kom, en my kinders sê, ja, dit is mooi, sy sê vir my pa, dit is mooi, maar weet jy, as my kind aan my toe kom, en hy sê vir my papi, dan weet ek, ons is na by mekaar gekom, dit is as ons hart klop vir mekaar, ons kan mekaar sy hart klop hoor. En God is jou papi. Jy moet so na in jou lewe, dat jy sy hart op kan hoor. Maar Jesaja sê, hy is ook vredevors. Want Jesus het gekom, om die mure wat mense opgebou het tussen hulle God, en die mure wat opgebou het tussen hulle mense, om afbreek. O, ek moet jy my sussie, sit jy miskien vanoggend nog achter die muur, wat jy gebou het tussen jou en God. Want sonde is 'n muur tussen jou en God. En jy bou mure tussen mense. En weet jy wat? Jy is besig om jou eie tronk te bou waarin jy jouself toesluit vir die res van jou lewe. Vredevors. Uit mure kom afbreek sodat ek aan vrede wees. Miskien sit jy vanoggend hier en is tyd dat jy die muur gaan afbreek tussen jou en jou vrou en jou en jou man, jy en jou kinders. Breek die muur af! Dan kom vrede. In ons land moet mure afgebreek word. En dan moet brug gebou word. Sodat ek kan vrede wees. Weet jy, ek het 5, 6, 8 name gehad om met die oor te praat, maar ek gaan net 3 noem. 3 name wat Jesus vir ons die een is waarvoor hy gebore is. Die eerste naam wat ons allemaal moet ken is Jesus. Die engel sê vir Josef, Maria gaan swanger word en sy gaan 'n kindjie in die wêreld bring en jy moet hom wat noem? Jesus. Want hy gaan die verlosser word van die wêreld. Want Jesus is die verlosser. Vrymaker. Vrymaak. O, oh, dat is niks so. Weet jy wat? Om vry te wees het oorloë gekos. Om vry te wees het mense se lewens gekos. Want vryheid is kosbaar. Iemand het gesê, vryheid is nie goedkoop nie. Want vryheid word met bloed gekoop. Jesus gekom om jou vry te maak van sonde. Hy het gekom om jou vry te maak van jouself. En ek wil vir jou sê, dis wonderlik as jy ook in die spieël kan gaan kyk, en na daai ou in die spieël kan kyk, of vrou kan in die spieël kyk, jy baie, en te sê, weet jy wat, jy is my grootste vyand. Jy weet jou ek, is en bly jou grootste vyand. Ek en ek self en ons twee. Maar jy ook vry maak van 'n selfreddingsgodsdienst. Daar is te veel mense wat met 'n godsdienst hulle self red. As ek maar kerk toe kom, as ek my Bybel gereeld lees, en as ek my geld gee vir die kerk, vir die armes, oukies,
Daar is nie soeits dat jy jouself kan red nie. Handelinge 4 vers 12 sê, daar is geen ander naam wat hierdie gered kan word in naam Jesus. En ek gaan dit sê, duidelik sê, as Jesus jou nie gered het nie, is jy nie gered nie. Net Jesus kan jou red. Maar dit was Godse wil. Nie godsdienst nie, nie goeie lewe nie. Jesus is die sleutel waar die tronkdeur vir jou oopsluit na vryheid. Jesus is geen ander naam wat hier ons gereken kan word. Johannes 4 vers 12. En daarom Johannes 8 36 sê, as jy vry is, sê jy waarlik vry wees. Nou moet jy my sussie luister na my. Luister my, ek praat met myself en ek praat met julle elkeen. Ek praat met julle elkeen, ek praat met julle elkeen. Weet julle wat? Sonder vryheid bly jy 'n slaaf vir die res van jou lewe. Rondom ons is soveel slawe. Hulle is slawe. Is jy vry nie? Jesus het gekom om vry te wees, sodat jy die lewe kan lei wat God jou voorgemaak het. God het jou nie 'n slaaf gemaak nie, hy het jou 'n kind gemaak. My kind is nie my slaaf nie. Moet nie jou kinders jou slawe maak nie. Moet nie jou vrou jou slaaf maak nie. Moet nie jou man jou slaaf maak nie. Want weet jy wat, as jy hulle slaaf maak, het jy hulle vryheid ontneem. Om vrou te wees, om man te wees, om kind te wees. Jesus het ons om vry maak, sy naam beteken. Vrymaker, verlosser. Maar die tweede naam is Immanuel. Matteus 1 vers 23 sê die engel, en noem hom Immanuel, want dit beteken God met ons. Dit is een vervulling van Jesaja 7 vers 14. Jesus sal Immanuel wees, God met ons. My boetie, my sussie, weet jy, is die probleem met die wêreld. Hulle soek God daar ver, daar een kant, daar bo. Weet jy, die mense wil God so ver verwyder, dat God nie vir hulle probleem of vir hulle enig iets beteken nie. Pas op, dat jy God so ver soek, dat jy hom nooit vind nie. God het Jesus gestuur, sodat God altyd by jou kan wees. Het jy God vanoggend gesien? Ek het hom gesien. Toe ek uitstap, as ek uitstap, dan kyk ek so daar op een van die berge hier rondom ons. En elke oggend as ek uitstap, dan sien ek God. En ek hoor God. Wanneer die voeltjies begin sing, dan weet ek, daar is een God. Gister by die troue daar bo in die Holkrans, het ek geweet, daar is een God. Op berge en in dale en overal is God. Jesus is Immanuel. Hy het God tot by jou gebring. Johannes 1 vers 14 sê, hierdie onsigbare God in die Ou Testament, hierdie woord in die Ou Testament, het vlees geword. Hy het een mens geword. Hy het tussen ons kon woon, sodat ons kon sien. In die Ou Testament het mense nie God gesien nie. Hulle het hom gesoek. In die Nuwe Testament soek ons nie meer God nie. Ons sien God. Want God het een mens geword en tussen ons kon woon. Jesus. God het tempel opslaan tussen ons. Dis wat in die Griek staan. Johannes 1 vers 14. God het tempel opslaan by ons. Hy het by ons kom tabernakel. Ons gaan nie meer na tempel toe nie. Want ons is Godse tempel. Hoekom wat God woon nou in ons? Hoe naby kan God wees as in jou? Elke keer as jy jou hart klop hoor, dan sê jou hart, God is in my, God is by my, God is met my. Immanuel, God is by jou. En as God nie by jou is nie, het jy hom verplaas na plek waar hy nie is nie. In Korintiërs 3 vers 16 sê, julle is 'n tempel van God, en God woon in julle.
God heeft jou groot genoeg gevind om levenslang in te komen woon. Daarom sê Hebreërs 13 vers 5, ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. En ek het ook hierdie geskryf het ek geweet, daar gaan iemand vanoggend in hierdie kerk wees, wat nou moet hoor wat ek nou gaan sê. Jy voel op hierdie oomblik, as gevolg van een of ander rede, een of ander omstandighede, een of ander ding wat gebeur met jou, jy voel op die oomblik ver van God af. Oekies, God is die vaste punt in die heelal. He never moves. Dat is net een wat kan beweeg, is jy. Nabij of ver van God af, is jou keuse. En misschien voel jy, nee, voel jy, ver van God af. Dan wil ek jou sê, God is so nabij, soos wat jou knieën van die grond af is. God is so nabij jou, soos jou knieën van die grond af is. Als je op jou knieën belandt, dan beland je aan de voeten van God. Dat is die plek waar je die veiligst is. Dat is die plek waar je die veiligst is. Ik sluit af. Die laatste naam is Christus. Jezus Christus. Ik ga aan het begin van die dienst voor jou intieme vragen vragen. Wie is Jesus vir jou? Jesus vra Matteus 16 vers 16 vir sy disciples. Hy het eers gevra, wie sê die mense is ek? Oekies, moet nie die mense in Roosendaal vra, wie is ek nie? Jy gaan 10 verskillende antwoorde kry. Kom vra my. Moet nie van mense praat nie. Moet nie oor mense praat nie. Praat met mense. As jy van mense praat, weet jy wie is hulle nie. As jy oor hulle praat, dan wil ek vir jou sê, weet glad wie is hulle. Maar as jy met iemand praat, en weet jy wat? Jesus sê dan vir die disippels, wie sê julle is ek? En dan kom Petrus, Matteus 16 vers 16, en hy sê, u is die Christus, die Seun van die lewende God. My boetie en my sussie, Jesus is nie maar net 'n profeet nie. Jesus is nie maar net 'n goeie mens nie. Jesus is die Seun van God. Hy is Christus, die gesalfde. Hy is die Messias. Het jy geweet? As jy Jesus nie ken ook as God nie, begin jy vir jouself 'n afgod maak. Wie Jesus nie is. Hy is nie 'n goeie mens nie. Hy was, ja. Hy is nie net 'n goeie mens. Hy is nie net 'n profeet nie. Hy is die Seun van die lewende God. En daarom wil ek vir u vra, Jesus die gesalfde, Messias, Christus, toe Jesus gedoop is, Matteus 3 vers 16 en 17, toe daar stem in die hemel gekom en gesê, dit is my geliefde Seun in wie ek wel baai. Dis my Seun wat my bly maak. Dis my Seun wat 'n glimlag op my gesig plaas. O my boetie, my sussie, ek het vir julle nuus. Die Heilige Gees kom salf ons ook. Salf ons ook om geliefde kinders van God te wees. En daarom is Christus se naam so belangrik, want jy word gesalfde. Die van julle wat nog die katekismus ken, Sondag 12. Wat sê, hoekom noem jy, jy word gesalfde genoem, omdat, luister mooi, omdat jy as koning teen die sonde stry, omdat jy priesterlik jou lewe aan die Here wy, en omdat jy profeties die naam van die Here
bely. En daarom word ek 'n Christen genoem. Ek's 'n Christen, want ek is gesalf om saam, om as 'n koning te stry teen die sonde, om as 'n profeet die naam van die Here te bely en my lewe aan die Here te wy. Ek sluit af. Wie is Jesus vir jou? Wie is Jesus vir jou? Ek wil hê dat ons nou aan die einde van hierdie diens saam met Thomas sal uitroep: my Here en my God. Wat Thomas gesê, ek sal nooit glo nie. Ek sal nooit glo nie. Maar ek wil vir jou sê, as hierdie Jesus, die naam bo elke naam, as jy hom ontmoet, dan sal jy saam met Thomas op jou knieën val en uitroep: my Here en my God. Amen. Here, U is die naam bo elke naam. En ek eer U. En ek aanbid U. En ek loof U. Want U het ook my lewe verander. In Jesus naam. Amen. Vrede vir jou. Vrede vir jou huis. Vrede vir ons land. God seën Afrika. Amen.